Dames en here, hierdie is Econ 211 makro-ekonomie en in hierdie video gaan ons voort met ons verduideliking van die ADAS model. So ons is in leereenheid 3 en dit is hoofstuk 6 in Fourie en Burger. Nou, makro-ekonomiese ewewig oor die kort en die langtermyn gaan oor waar daar ewewig is tussen die totale vraag en die totale aanbod. So op die kort termyn is die ewewig tussen die totale vraag AD en die korttermyn aanbodkromme AD met die SR daar wat beteken short run. So waar hulle sny is daar oor die korttermyn ewewig. Oor die langtermyn gaan dit oor waar die AD kromme die langtermyn long run AS kromme sny. Die korttermyn ewewig sal altyd terugbeweeg na die langtermyn ewewig toe deur 'n aanpassingsproses wat gaan oor hoe prysverwagtinge tussen die verwagte prys en die heersende prys opvang met mekaar. En dit is wat ons in hierdie video gaan verduidelik. So ons wil die ADAS model gebruik om te verduidelik hoe vraag en die aanbod oor die mediumtermyn aanpas in reaksie op skokke of beleide in die ekonomie en wat die impak daarvan is op uitset en inkomste en ook op pryse. So ons gaan kyk na 'n toename in die totale vraag en 'n toename in die totale vraag waar die AD-kromme, 'n afname waar die AD-kromme na links skuif en ons gaan ook kyk na aanbodskokke in die video's wat volg. Vir nou gaan ons net eenvoudig begin met die AD-kromme wat skuif. So gestel daar is 'n toename in die AD-kromme, wat gebeur met uitset en pryse? Ons begin met 'n aanvanklike ewewig hierso teen die vlak AS en 'n prys P0 waar die AD0 kromme hier die langtermyn aanbodkromme sny en natuurlik ook die korttermyn aanbodkromme loop deur hierdie punt. So dit staan dan bekend as die strukturele ewewig. Op hierdie punt, en dit word dan nou belangrik hierso gesê, is dat die verwagting is dat toekomstige pryse gaan P0 wees. So die heersende prys en die verwagte prys is dieselfde. Gestel nou, totale besteding neem toe en die totale vraag neem toe en skuif so hierso na regs. Ons skuif AD hier na AD1 toe. Dit kan gebeur deur 'n klomp verskillende faktore. Dit kan wees dat daar 'n toename in owerheidsbesteding. Daar is 'n afname in belasting en dit lei tot 'n toename in verbruiksbesteding. Dit kan wees daar is 'n toename in uitvoer. Miskien is dit as gevolg van 'n vermindering van die repo koers. So enige van daai faktore wat ons nou al tot dusver geleer het wat die totale besteding beïnvloed, sal nou hier die AD-kromme laat skuif. Nou, wat dan nou gebeur is dat wanneer die totale vraag toeneem, dan produseer die produsente dan nou ook meer uitsette. So produksie brei uit en ons weet produksie brei dan nou uit hier langs die korttermyn aanbodkromme. Hierdie uitbreiding van produksie gaan dan gepaard met 'n styging van koste. Soos ons in die vorige video verduidelik het, insette raak relatief skaars en duur en die dalende grensproduk van arbeid beteken ook dat die gemiddelde koste van produksie styg. So die ondernemings kan meer produseer, maar dit is teen 'n hoër prys wat dit plaasvind en dan bereik ons hier 'n korttermyn ewewigsposisie waar die korttermyn totale aanbod die totale vraagkromme sny. Maar dis nie 'n langtermyn strukturele ewewig nie. Ons lê nou hier regs van die langtermyn ewewig. Nou wat dan gebeur is dat ondernemings bied dan nou meer aan en hulle kry hierdie hoër pryse. En 'n deel van hierdie storie het ons ook in die vorige video van geleer. Soos wat die prysvlak begin styg, beteken dit eintlik dat die reële koste van lone is nou laer. Nominale lone is aanvanklik vasgestel met arbeidskontrakte en die verwagting was dat die prysvlak gaan P0 bly. Intussen het die prysvlak nou gestyg na P1 toe. En dit beteken dat die reële koste van die lone is minder en daar word dan ook meer arbeiders in diens geneem in hierdie styging van uitset vanaf IS na I1 toe. Nou, dit gaan nie op die langtermyn so bly nie. Daar gaan nou 'n aanpassing plaasvind tussen wat die verwagte pryse en die heersende pryse is. Dit lyk dan nou as volg. Die werkers besef nou maar wag 'n bietjie, die pryse van die produkte wat ons koop het toegeneem na P1 toe, maar ons werk nog op die ou P0 loonkontrakte.
Hulle gaan dan en hulle heronderhandel hulle kontrakte en hulle vra hoër lone en die gevolg is dit laat die koste van produksie styg. Dit beteken dis nou die AS-kromme, die korttermynkromme, begin nou hier na links skuif, soos wat produksiekoste toeneem wanneer die verwagte pryse aanpas by die heersende pryse. Daar word nou 'n bietjie minder geproduseer. En dit word weer ingebou in 'n ronde van pryse en verwagtinge en die AS-kromme skuif nog 'n keer op tot die punt waar hy dan weer terug is en die langtermyn AS-kromme, die nuwe AD-kromme en die korttermyn AS-kromme sny. So die gevolg van hierdie aanvanklike uitbreiding in die totale vraag was 'n toename in uitset teen hoër pryse, maar daarna was die aanpassingsproses so dat uitset weer teruggekrimp het en pryse bly styg het en die ekonomie eindig in ewewig op die langtermynvlak van uitset teen 'n hoër prys P2. Teenoorgestelde hiervan is 'n afname in die totale vraag. Wat sou gebeur as die totale vraag afneem? Hier is die handboek se nomering nou nie heeltemal korrek nie. Ons begin eintlik hier by AD1. Dis die aanvanklike vraagkromme en ons is in ewewig hier waar AD1 die korttermyn AS-kromme 0 sny en die langtermyn AS-kromme en dan is daar 'n afname in die totale vraag en die totale vraagkromme skuif na links en ons kan hierdie inkrimping hierso sien op die korttermyn AS-kromme en dit sit ons by 'n ewewig hier 'n laer prys P1 en 'n laer vlak van uitset I1. Nou, teen hierdie laer vlakke van uitset en pryse beteken dit dat die prysvlak, die heersende pryse is nou laer as die verwagte pryse. En die insette is relatief goedkoper want ons is nou ons produseer nou minder as die langtermyn strukturele ewewigsvlak. Hier so by I1 is dit laer. So omdat die koste van die insette laer is, kan daar ook weer meer geproduseer word en dit is dan nou die AS-kromme wat dan af en na regs skuif hierso langs die nuwe AD-kromme tot waar dit weer die langtermynkromme sny en ons terug is by 'n strukturele ewewig. So die inkrimping van die totale vraag het gelei tot 'n inkrimping van uitset en dit het dan uiteindelik gelei tot 'n daling van pryse wat dit weer moontlik gemaak het om terug te beweeg na die langtermynvlak van uitset. Dit was die aanpassingsproses. Om saam te vat, dames en here, hierdie video het gegaan oor hoe die ADHS model gebruik word om te kyk na 'n toename of 'n afname in die totale vraag en wat die impak daarvan is op uitset en pryse. In die video's wat volg gaan ons kyk na byvoorbeeld 'n toename in die repo-koers, ons gaan kyk na aanbodkant skokke en hoe ons die ADHS model kan gebruik om dit te verklaar. Bly ingeskakel.